Vir die wat my al 'n geruime tydjie volg, sal weet dat kos maak my liefdestaal is en my kollega wie ek afgestaan het aan die dood Vrydag, het verskriklik my chocolate fudge brownies geniet en hierdie is die resep. So jy gaan 220 gram botter vat en jy gaan dit smelt op 'n pot op medium hitte. Jy bring dit tot bryspunt net soos in die video in. Dan gooi jy 'n kwart koppie poeiermelk by en jy roer alles lekker saam net soos daai. Nou gaan jy 'n halwe koppie kakao bygooi net soos daai en jy roer alles lekker tesame saam. Dis 'n roering, 'n roering, 'n roering en nou verwyder jy dit van die hitte af. Nou gooi jy 175 gram dark chocolate by en jy roer alles lekker saam. Dan kan jy ingaan met 3 eetlepels olive oil, jy kan ook visolie gebruik julle en ek eyeball vir my kom sê nie nou alles is lekker bymekaar geroer net soos daai. Sit dit een kant en laat dit afkoel. Nou in 'n aparte bak gooi jy 3 eiers net soos daai met die geel en die wit. Hoor julle? Dan gooi jy 'n halwe koppie bruinsuiker by net soos daai en jy klits alles lekker saam. Ja, soos ek julle sê, jippe klits naweek in die straat totdat jy nie die suiker kan voel op die vingerpunte nie, hoor? Dan gooi jy 190 gram versiersuiker by net soos daai en jy roer alles stelselmatig bymekaar. Dan gooi jy 2 teelepels vanilla essence by julle ek eyeball en dan roer jy alles weer lekker bymekaar. Nou gaan jy in met jou hele botter chocolate mengsel in daai mengsel in en jy klits alles lekker bymekaar net soos daai. Nou gaan jy in met 'n halwe koppie meelblom net soos daai en jy vou jou meel in. Julle vou die meel in, moenie die meel op inklits nie. Anyway, nou kan jy die helfte van 100 gram chocolate vat, milk chocolate verkieslik, en jy breek dit op in stukkies en jy gooi dit in jou beslag in. Nou jy line jou bakpan sommer met bakpapier en jy sprei sommer 'n kleefwerende middel ook aan dit. Dan skep jy jou brownie beslag in daai pan in en jy kan sommer die oorblywende milk chocolate vat wat nou opgebreek was in stukkies en boor gooi. Dan verhit jy jou oond na 170 grade Celsius en jy bak die brownie vir 30 minute. Nou voilà, dit mag dalk nou nie lekker lyk nie, maar ek kan vir julle nou sê, dit is hemels. My kollega het altyd sy lippe afgeëet en ek raak glad emosioneel as ek net daaraan dink van môre gaan ek 'n beslag vat en hy is nie daar nie. Dankie dat julle gekyk het. Bye.